Waarom verklaar ek die naam Yahweh? Let wel, hierdie studie word glad nie gedeel met die doel om te stry oor die uitspraak van die naam van Elohim nie. Die afgelope tyd het ek opgemerk dat daar baie mense is wat die vorm Yahuwah of Yahuwah gebruik, gebaseer op die feit dat die naam Juda, oftewel Yahuda of Yehuda, dieselfde letters as Yod Hei Wav Hei bevat, met die uitsondering van die Dalet, dit is nou die D, wat bygevoeg word. En onthou, Hebreeus lees van regs na links. Met ander woorde, Majesteit Yahweh se naam bevat Yod Hei Wav Hei, en die naam van een van die seuns van Jesrael is Juda, Yod Hei Wav Dalet Hei. Hulle sê dat die hemelse Vader se naam eenvoudig gemaak kan word deur te glo dat aangesien daar net een letter verskil tussen die twee name is, ons die regte uitspraak van die hemelse Vader se naam kan leer deur te kyk hoe Juda, Yehuda se naam in Hebreeus uitgespreek word. Maar liewe broers en susters en medevolksgenote, die waarheid is dat ons nie die uitspraak van een Hebreeuse woord kan bepaal deur te kyk hoe 'n ander woord met soortgelyke letters uitgespreek word nie. Dit is omdat Hebreeuse woorde gewoonlik ontbrekende vokale bevat. Die leser moet die vokale verskaf op grond van hul bestaande kennis van die taal. U kan dus talle woorde hê waar daar een konsonant verskil is en tog word hulle almal anders uitgespreek. Hier is 'n paar voorbeelde in Hebreeus waar daar net een letter verskil van Majesteit Yahweh se naam, maar die uitspraak anders is. Die werkwoord Hama, Strong se woordnommer 1993 in die Hebreeus, word gevind in onder andere Jeremia 6 vers 23, Jeremia 48 vers 36, en Jeremia 50 vers 42 in die kal onvolmaakte derde persoon manlike enkelvoud vorm en word Yod Hei Mem Hei gespel, maar uitgespreek as Yehemei. Dit is net een letter anders as Yod Hei Wav Hei, toch is die uitspraak anders. Die Hebreeuse woord Hegei, Strong se woord nommer 1897 in die Hebreeus, word gevind in Job 27 vers 4, Psalm 37 vers 30 en 7 ander verse in die kal onvolmaakte derde persoon manlike enkelvoudsvorm en word Yod Hei Ghet Hei gespel, toch word dit uitgespreek Yegei. Dit is net een letter anders as Yod Hei Wav Hei, toch is die uitspraak anders. As ons vokale verwyder het van twee Engelse woorde wat soortgelyke konsonante gehad het, sou niemand redeneer dat ons die vokale van een woord kan leer deur die vokale van 'n ander te ken nie. Byvoorbeeld, word, word en weird sal almal dieselfde konsonante WRD hê, maar verskillende vokaalklanke en verskillende betekenisse. Trouwens, daar is voorbeelde in Hebreeus van waar twee woorde met verskillende betekenisse presies dieselfde gespel word, maar toch verskillend uitgespreek word. Die woord Shin Ayin Wav Lamed, wat Shaul, dit is nou koning Saul se naam, uitgespreek word, word presies dieselfde gespel as die woord Shin Ayin Wav Lamed, uitgespreek as Sheol. Shaul beteken begeer, maar Sheol beteken graf. Die vokale en betekenis verskil, maar die woord word dieselfde gespel. As Shaul dieselfde as Sheol gespel word, maar toch verskillende vokale het, hoekom sou ons glo dat Yod Hei Wav Hei outomaties dieselfde vokale as Yod Hei Wav Dalet Hei moet hê? As die Yahu in Yahuda beteken prys Yahweh, sal dit 'n saamgestelde woord wees met die Yahu wat na Yahweh verwys en die Da wat heeltemal van 'n ander woord afkom.
Ons kan dus regtig nie op die da-uitspraak staatmaak om by die korrekte uitspraak van die finale lettergreep in Jotai-Wafai uit te kom nie. Dit is afgelei van 'n ander bron. Die rede waarom Majesteit Yahweh se naam oor sy volk uitgeroep is, is nie omdat Yahuda 'n deel van Yahweh se naam bevat soos sommige beweer nie. Yahweh se hele volk, dit is al 12 stamme, word by sy naam genoem vanweë die elemente wat in die priesterlike seën gesien word. Ons lees in Numeri 6 vers 24 tot 27 as volg: Yahweh sal jou seën en jou behoed. Yahweh sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou goedgunstig wees. Yahweh sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle my naam dan op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. So ter afsluiting, om die uitspraak van die Hemelse Vader se naam te baseer op hoe 'n ander naam of woord uitgespreek word, is nie goeie redenasie nie en moet heeltemal buite rekening gelaat word wanneer ons probeer verstaan hoe Jotai-Wafai uitgespreek word. Jehovah? Dit is vir my 'n verrassing, maar 'n ander uitspraak wat in gewildheid groei, is Jehovah. Dit is eintlik die Hebreëse manier om Jehovah of Jehovah te sê. Die term Jehovah of Jehovah het ontstaan toe die Masoretiese skrifgeleerdes die vokale vir Adonai tussen die letters van Yahweh se naam geplaas het. Dit was om die leser te wys dat hy veronderstel was om Adonai te sê in plaas daarvan om die werklike uitspraak van sy afgesonderde naam uit te spreek. Diegene wat die Jehovah uitspraak ondersteun, sê dikwels dat die skrifgeleerdes nie probeer het om die naam weg te steek nie, maar eintlik korrek was in hul vokaalwysing. Hulle bewyse is dat die eerste vokaalpunt in Jehovah 'n e-klank produseer en nie 'n a-klank soos die eerste vokaalklank in Adonai nie. Maar die Masoriete moes die eerste vokaal weglaat of verander bloot omdat die eerste vokaalklank in Adonai die a ooreenstem met die eerste vokaal in Yahweh. Wat moes hulle anders doen? Nietemin, daar is 'n manier om seker te wees dat die skrifgeleerdes eintlik vokale ingevoeg het om die leser Adonai te laat sê, eerder as die werklike uitspraak van sy afgesonderde naam. As jy 'n Strongs se konkordansie het, soek woord nommer 3069 op. Let op dat die vokaalpunte onder Majesteit Yahweh se naam anders is as woord nommer 3068 en produseer die uitspraak Yehowee. Waar het dit vandaan gekom? In die Masoretiese teks, dit is die Hebreëse geskrifte, word Yehowee of Yehowee in meer as 300 gevalle gevind. In elke geval waar Yehowee gevind word, gaan die Hebreëse woord Adonai dit altyd vooraf. Dit sê dus Adonai Yehowee. Die rede vir hierdie eienaardigheid bewys dat die skrifgeleerdes probeer het om die leser te kry om Adonai te sê toe hulle vir ons Jehovah gegee het. As die skrifgeleerdes eintlik Adonai Jehovah in plaas van Adonai Yehowee gestel het, sou die leser Adonai Adonai moes sê wanneer hulle ook al hierdie frase tegekom het. 'N Taamlik ongemaklike situasie. Daarom het hulle die vokaalpunte vir Elohim, Yehowee, in Majesteit Yahweh se naam geplaas wanneer ook al Adonai Yahweh in die teks bestaan het, sodat die leser Adonai Elohim sou sê eerder as Adonai Adonai. Vir my bewys dit maklik dat die bedoeling van die vokaalpunte wat in Majesteit Yahweh se naam ingevoeg is, nie was om 'n korrekte uitspraak van ons Vader se afgesonderde naam te verskaf nie, maar eerder om die leser te kry om eerder Adonai of Elohim te sê. Dus, Jehovah en sy metgesel Yehowee is nie korrekte uitsprake van ons Vader se afgesonderde naam nie,
maar is eintlik basters, wat die letters van majesteit Yahweh se naam gekombineer het met die vokaalklanke van twee ander woorde, Adonai en Elohim. Sommige stel voor dat aangesien daar gevalle is waar selfs die vokaalpunt vir O van Adonai in die naam ontbreek, daar 'n samenswering was om te verhoed dat lesers die naam as Jehovah uitspreek. Maar in Exodus 13 vers 9, Jeremia 36 vers 8, Esegiel 44 vers 5 en Nahum 1 vers 3 sal jy beide Jehovah en Jehovah in dieselfde vers vind. Ook, wanneer die vokaalpunte vir Elohim gebruik word, ontbreek ongeveer 90% van hulle ook die O-klank in die middel. Dit blyk dat die Masoriete meer sorgeloos was met die plasing van hierdie ongeïnspireerde vokaalpunte as gevolg van die feit dat die meeste Jode die vervangings van hul jeug af beoefen het. En een of twee vokaalpunte van of Adonai of Elohim sou 'n voldoende herinnering gewees het. Yahweh. Dit is belangrik om te verstaan dat in Hebreeus die werkwoord vorm bepaal hoe die vokale klink. Dit is ietwat soos Engels waar die werkwoord run verander na ran as verlede tyd bedoel word en running as huidige tyd bedoel word. Maar in Hebreeus word sekere letters bygevoeg en klinkerklanke sal verander na gelang van of dit eerste, tweede of derde persoon is, en of dit manlik of vroulik is, en of die woord intensief, oorsaaklik is, ensovoorts. Om hierdie basiese grondslag van die Hebreeuse taal te verstaan, sal ons help om Yahweh se eie verduideliking van sy naam in Exodus 3 vers 14 te verstaan. Kom ons lees saam in Exodus 3 vers 13 tot 14. Hierop het Moses tot Elohim gespreek. Kyk, as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die Elohim van julle vaders het my na julle gestuur en hulle my vra, wat is sy naam? Wat moet ek hulle antwoord? En Elohim sê vir Moshe, ek is wat ek is. Jy Asher, jy. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is, jy, het my na julle gestuur. Majesteit Yahweh het gesê om vir die volk Israel te sê dat sy naam, ek is wat ek is, is, of jy Asher, jy. Ons weet dat jy die manier is waarop jy haya, 'n werkwoord wat beteken om te wees, in die eerste persoonsvorm uitspreek. So hoekom het hy dan vir Moshe gesê om hom Yotai-Wavai, Yahweh te noem eerder as jy in die volgende vers, Exodus 3 vers 15. Toe sê Elohim verder vir Moshe, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Yahweh, die Elohim van julle vaders, die Elohim van Abraham, die Elohim van Yitzhak, en die Elohim van Jaakov het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig, en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Om dit eenvoudig te stel, medebroers en susters en volksgenote, is die vorm Yahweh die derde persoonsvorm van dieselfde Hebreeuse werkwoord haya. Yahweh het verklaar wie hy is deur te sê, ek is, jy, in Exodus 3 vers 14. Maar wanneer ons na hom verwys, sê ons, hy is of hy bestaan, Yotai-Wavai, wat die derde persoon vorm oorsaaklik is. Hierdie begrip word ondersteun in verse soos Esegiel 37 vers 6 wat lees, en ek sal seënings op julle lê en vlees oor julle laat opkom, en 'n vel oor julle trek en gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word, en julle sal weet dat ek Yahweh is. Weet hulle nie reeds dat hy Yahweh is nie? Wat sê hy hier? Wel, as ons verstaan dat Yotai-Wavai die derde persoon oorsaaklike vorm van die werkwoord haya is,
sal die Hebreëse leser verstaan dat sodra hy asem in hulle blaas en hulle lewe, hulle sal weet dat ek is, hy wat laat bestaan, Ani Yahweh. Dwars deur die geskiedenis was dit die uiteindelike debat, wie is die auteur van alles wat bestaan? Daar is 73 skrifgedeeltes waar Yahweh hierdie stelling maak, jy of hulle sal weet dat ek Yahweh is. Hy wil hê dat ons die begrip moet hê dat hy is, en hy sal laat jy weet dat hy is deur wat hy doen. Dit is hoe hy homself aan Israel voorgestel het, want hy wat tot Elohim gaan, moet glo dat hy is, volgens Hebreërs 11 vers 6. Sover ek weet, het ander voorgestelde uitsprake soos Yahuwah, Yahuwah, Jehovah ensovoorts, hoegenaamd geen betekenis in die Hebreëse taal nie, terwyl dit vir my lyk asof Yahweh self in Exodus 3 vers 14 probeer het om 'n opregte betekenis aan sy naam te heg. In die oorgrote meerderheid van gevalle is die A-einde met die hy as die laaste letter eintlik 'n vroulike einde in Hebreëus. Die feit dat die Masoriete bereid was om 'n klinkerpunt te plaas wat 'n A-klank aan die einde van Yod-Heh-Waf-Heh aandui, is 'n verdere bewys dat sy naam nie op A sou eindig nie. Ek sê dit weer. Die feit dat die Masoriete bereid was om 'n klinkerpunt te plaas wat 'n A-klank aan die einde van Yod-Heh-Waf-Heh aandui, is 'n verdere bewys dat sy naam nie op A sou eindig nie. Sommige stel voor dat aangesien daar ander Hebreëse name is wat nie Hebreëse werkwoordpatrone volg nie, Majesteit Yahweh se naam ook nie behoort nie. Maar die feit dat jy wel die korrekte eerste persoon grammatikale werkwoordpatroon volg, sou dit logies volg dat Yod-Heh-Waf-Heh ook die korrekte werkwoordpatroon sal bevat. Hy het immers eerste persoonsvorm gebruik om die etimologie van sy naam te verduidelik. En van al die voorgestelde uitsprake is die enigste een wat enige grammatikale sin maak, of selfs 'n betekenis dra in die Hebreëus, die vorm Yahweh is. Hierdie kort video sluit af met die volgende geskiedkundige bronverwysings oor die uitspraak van ons Hemelse Vader se afgesonderde naam, wat nooit werklik verlore geword het nie. En ek haal aan, Webster's Collegiate Dictionary, Jehovah, valse weergawe van die Hebreëse Yahweh, Encyclopedia Americana, Jehovah, verkeerde vorm van die naam van die God van Israel, Encyclopedia Britannica, die Masoriete wat vanaf die 6de tot die 10de eeu gewerk het om die Hebreëse Bybel te reproduseer, het die klinkers van die naam YHWH met die klinkers van Adonai of Elohim vervang. Dit het die kunsmatige naam Jehovah laat ontstaan. The Jewish Encyclopedia, Jehovah, 'n verkeerde uitspraak van die Hebreëse Yahweh, die naam van God. Die uitspraak van Jehovah is grammaties onmoontlik. The New Jewish Encyclopedia. Dit is duidelik dat die woord Jehovah 'n kunsmatige samestelling is. The Encyclopedia Judaica. Volgens die Encyclopedia Judaica bladsy 680 volume 7 is die ware uitspraak van die tetragrammaton YHWH nooit verlore nie. Die naam word as Yahweh of soos baie mense sê Yahweh uitgespreek. Dit is gereeld op die manier uitgespreek ten minste tot 586 voor Messiah. Soos duidelik gemaak word uit die Lachish briewe wat kort voor die datum geskryf is. Encyclopedia Judaica bladsy 680 The Macmillan Co., New York, 1971 verklaar, die ware uitspraak van die naam YHWH is nooit verloor nie,
Verskeie Griekse skrywers van die Christelike kerk getuig dat die naam as Yahweh uitgespreek is. Die 1914 Leidse vertaling translittereer ook die naam as volg in onder andere Jesaja 42 vers 8. Ek ben Yahweh, dit is myn naam. Jesaja 42 vers 8 Ek is Yahweh, dit is my naam, en my eer sal ek aan geen ander gee of ook my lof aan die gesneede beelde nie. Jesaja 52 vers 6 Daarom sal my volk my naam leer ken, daarom sal hulle weet op daardie dag dat het ek is wat praat, hier is ek. Medevolksgenote, broers en susters in die weg van waarheid, laat ons saam sy naam helder en duidelik prys. Halleluja! You are my life, you are my joy, you are my everything, I worship you alone. You are my Father, there is no other, no one compares to you. You are Yahweh, you are Yahweh, the self-existent one, creator of all things, worthy of worship, esteem and power. By your will you caused the universe to be, and by your love salvation came for all who see, and by your word eternal life for all who seek. You are Yahweh, you are Yahweh, and I worship you. You are Yahweh, you are Yahweh, and I worship you. You are my life, you are my joy, you are my everything, I worship you alone. You are my Father, there is no other, no one compares to you. You are Yahweh, you are Yahweh, the self-existent one, creator of all things, worthy of worship, esteem and power. By your will you caused the universe to be, and by your love salvation came for all who see, and by your word eternal life for all who seek. You are Yahweh, you are Yahweh, and I worship you. You are Yahweh, you are Yahweh, and I worship you. You are Yahweh, you are Yahweh, and I worship you. You are Yahweh, Yahweh, and I worship you.
Yahweh.